It is the year 2145. The world has undergone a profound transformation where innovation has become a rarity. With the rise of AI, humanity lost its spark of creativity, its impulsive rhythm, and perhaps most tragically, its musical soul. But a glimmer of hope exists, for it has been realized that music, the very rhythm of existence, the heartbeat of human emotions, truly holds the key to our salvation and overall happiness. Recognizing this, the Rebellion has embarked on a daring mission to alter the course of the future by rediscovering the soul of music. We are sending our top AI operative, 00 Kiki, back to August 31st, 2024, to once again be a part of the biggest sing-along gathering in Africa. As Kiki travels into the past, she will rely on your assistance to discover these musical secrets and secure the future of our world. Be ready to join the Rebellion and shape the destiny of mankind. Our future lies in your hands. Yesai. Leg dein lang. Danke, Boris. Kiki. Jy gereed? Ek is hier en gereed vir my missie. Ek dink ek benodig net weer 'n update. Kom ek gee vir jou sommer 'n update. Soos jy weet, musiek is 'n faktor wat die mensdom geleentheid gee om hulle sorge te vergeet. Dit is ook geassosieer met goeie tye en geluk. Dit was 'n floreerende en 'n skepende industrie. Elke week was daar 'n vars, nuwe Samsung-treffer vrygestel. Maar toe loop dinge lelik skeef. Appel het te ver van die boom afgeval. As dit maar net so eenvoudig was, Kiki. As gevolg van die AI se vinnige vooruitgang, het dit die mensdom se kreatiewe denke geblok en die waarde van nuwe musiek het net verdwyn. So die mens het dom geword. Nou maak die term sin. Die mens dom. Basies. Sonder die mensdom se kreatiwiteit het musiek sy siel verloor. Kiki, ek het goeie nuus vir jou. Ons is uiteindelik gereed om die aanslag van AI te staai. Ons gaan jou terugstuur na die verlede toe, sodat jy die geheime resep vir die skepping van sielvolle musiek kan vind. Ek was onder die indruk dat AI tydgrense reguleer. Nie meer nie. Ons het 'n vuurmuur gebou wat die AI sal blok. Oan is kragtig hoor. Dit het die energie van duisende mense wat lekker saam sing. Jou enigste missie is om die beste en mooiste sanger van alle tye te vind, Brendan Pypies. Hou dit asseblief op ys, Kiki. Jy moet fokus. Jou taak is musiek. Jy moet die geheim vind om musiek weer te kan skep, soos in die goeie ou dae. Missie aanvaar. Kiki, ek gaan jou in die 500G tydstroom plaas. Ek gaan jou terugstuur na die 31ste Augustus 2024. Hoekom nie 'n cool ruimtetuig nie? Carbon footprint. Ons kan dit nie bekostig nie.
31 Augustus 2024. Dis die aand van die krone vertoning op Loftus. Die krone. Hulle weet wat die geheime resep vir 'n lekker saamsing treffer is. Tydreis. Dit klink na pret. Sterkte, Kiki. Nou sit in jou hande. Hallo, enig iemand? Is jylle daar? Krone, is dit jylle? Goeienaand, Krone. Maak asseblief geraas as hierdie jaar 2024 is. Krone, bevestig jylle ook die ligging as Loftus Versveld. Dankie, Krone. Dit is so aangenaam om weer hierdie aand saam met jylle te deel. Is jylle gereed om die grootste Samsung Jol in Afrika af te skop? Alle systeme is geherkalibreer vir Krone 2024 by Loftus. Ons vuurmuur kan die aanval van AI teenstaan, so lank as wat ons energie behou van duisende krone wat Samsung. So gee my 'n hey! Ek kry nog nie genoeg ampere nie. Gee my 'n hou. Hey. Hou. Hey. Hou. Dankie, Krone. Is jy gereed om hierdie baie belangrike missie saam met my aan te pak om die geheime van 'n Samsung treffer te vind? Nou goed dan, Krone, tel saam met my af. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1